Sonder slaap, maar nie alleen nie. Hier lê ek alweer, iewers net na 2. Slaap is vereers verby. Gelukkig is die Here saam met my. So half nog deur die slaap, begin ek met my Skepper praat. Deur woord en gebed ervaar ek hoe die Here my in sy hande het. Die tyd stap stadig aan, maar raak is wat die woord so vroeg slaan. Elke uitroep word gehoor, elke vers weergalm soos 'n engelekoor. Dis al ure later, maar vrede spoel oor my soos water. Die gevoel van angs is weg, my verlosser is die een wat vir my veg. Hierdie stryd maak freaking seer, maar ek weet wie is in beheer. Vader, Seun en Heilige Gees, in U wil is alwaar ek wil wees. Ek lê alles voor U neer, nie vlees of vyand gaan dit keer. U neem my by die hand en saam stap ons deur hierdie vlamme wat brand.